Hi daar, geliefde luistermaats en vriende van die YouTube kanaal Afrikaanse Liefdesverhale en Stories, #audioboeke. Dit is amper Kersfees, ons korrel vir die nuwe jaar en dit lyk waarskynlik vir julle asof ek so 'n bietjie rem aangeslaan het met ons YouTube stories se vervolgepisodes. Afrika Ondier en die man in die rolstoel. Maar nie regtig nie en dit is nie beplan nie, daar is 'n baie goeie rede voor. Ons verdien mos eintlik ons brood en botter met pottery en tot en met Kersfees verg dit gewoonlik al ons aandag. Die oond het op 'n stadium gekalf en in plaas van nog een was daar toe geen. Die termostaat is vervang en toe kon ons weer werk en ons het ons alles afgewerk. Intussen het Amazon my afgeboelie vir die mense wat eerder boeke lees as om te luister. Mens kan nie met Amazon praat nie en hulle aanvaar geen verduidelikings nie. So my boeke is nie meer daar nie. So as jy eerder self lees as om na stories te luister, PDF e-boeke kan jy nou direk by my bestel op die e-posadres liefdesverhaleenmeer@gmail.com. Ek sit dit vir julle onder in die comments. Na alles kan julle raai, mens voel 'n bietjie uitgebrand, soek dalk 'n blaaskans, maar ek wil nie regtig spoed verloor met Afrika Ondier en die man in die rolstoel nie. Daarom skryf en lees ek soos en wanneer ek kan, soveel as wat moontlik is. Maar net 'n gedagte en ek vra nie gewoonlik iets nie, maar as julle dalk iets voel om iets te skryf op die YouTube kanaal, iets te like of te comment, dan beteken dit dat YouTube vir my so ietsie teruggee vir die werk. Anders kry ek geen finansiële erkenning vir al die jare se werk nie. So asseblief, as daar 'n storie opkom en jy het van dit gehou, like dit. As jy nie daarvan gehou het nie, dislike dit. Maar comment iets, sê hoekom jy nie daarvan gehou het nie. Gesels met my, maak asof ek iewers is, erken my, asseblief. En dankie. So dankie as jy al 'n duim opgegooi het of 'n woord bygeskryf het. Ek waardeer dit. In 2025 het ons 'n WhatsApp groep aan die gang geskry. Ek is so bly vir die mense wat daar is. Dis lekker om julle te kon leer ken deur die jaar. Maar WhatsApp het natuurlik 'n nadeel. As jy inskakel nadat 'n boek reeds geplaas is, dan kan jy dit nie meer sien nie. En 'n mens se foon se geheue raak 'n bietjie min as daar dalk te veel apps oop is. Jy kan natuurlik direk na die YouTube kanaal toe gaan, maar dit is maklik om 'n volledige boek of storie daar te vind. Jy gaan na podcast, snitlys, jy maak dit oop en dan sien alles en dan kan jy na alles luister. Maar om dit nog makliker te maak vir jou om die stories te kry, veral die korter stories, het ek besluit om 'n Facebook bladsy te begin. Dit gaan dalk die beste werk vir julle wat die eerste stories nooit gelees of gesien het nie. Jy kan steeds teruggaan en al die eerste boeke gaan luister. As jy daarop inskakel, selfs al doen jy dit volgende week. Gaan skakel gerus op die bladsy in en die naam is Afrikaanse Audioboeke en Stories Free. Ek herhaal, Afrikaanse Audioboeke en Stories Free. Sien jou graag daar. Op daai bladsy is ook 'n lys van die boeke waarna mense wat kies om dit self te lees kan gaan kyk en dan kan hulle dit by my bestel, daar's pryse ook by. Die lys is egter nog onvolledig want my tyd is baie beperk, maar een of ander tyd gaan ek daarby uitkom. Dan gaan ek die korter stories ook op so 'n lys sit. Nou roep Afrika Ondier eers weer. Ek sit binnekort episode 113 op. Vir luistervriende wat die eerste 112 episodes gemis het, gaan loer gerus op daai Facebook bladsy, Afrikaanse Audioboeke en Stories Free, en dan blaai jy so 'n bietjie terug en voilà, jy sal hom daar kry. Die lekker daarvan is dat dit elke keer bygeskryf word. En hiermee geniet die naweek en dankie vir die van julle wat luister en lekker saamgesels, meeleef, comment, like, dislike. As jy wil, druk die like of unlike klappie en subscribe as jy wil kontak hou. Maar skakel veral asseblief op die Facebook bladsy in vir die skakels na die boeke en storie. En dan enige boek kan jy aanvra enige tyd op die WhatsApp nommer. Die nommer is 0665865787. Jy hoef nie op die groep te wees nie, maar jy kan ook vra om op die groep te geplaas te word. Ek herhaal weer die WhatsApp nommer ook. Dit is 0665865787 en ons Facebook bladsy Afrikaanse audioboeke en stories free. En nou geniet julle naweek.